Hi en welkom by my kanaal. Dada se wêreld. Vandag gaan ons leer van goggas en insekte. Alle insekte is goggas, maar nie alle goggas is insekte nie. 'N Insek het hoofsaaklik 3 dele, naamlik 'n kop, 'n bors en 'n agterlyf. Hulle het ook 2 voelers aan hulle kop en altyd 6 bene aan die bors. Sommige insekte het ook vlerke. Die bij soek nektar in die blom. Die werkersbye wat honing maak is allemaal dogtertjies en die koningin by kan tot 800.000 eiertjies in haar lewe lê. Een by maak 1 teelepel honing in haar lewe. 'N by se huis noem ons 'n korf. Hulle bou dit met was in die vorm van 6 hoeke. 'N seshoek het 6 hoeke en 6 sye. 1 2 3 4 5 6 Die is skoenrappers. Een skoenrapper se lewensiklus is as volg. Dit begin eers met eiertjies wat dan uitbroei in 'n larwe of wat ons 'n rusp noem. Hulle verander dan in 'n papie waar metamorfose plaasvind wat beteken hulle verander in 'n skoenrapper en dan lê die skoenrapper weer eiertjies. Naalde kweke. Naalde kwekers begin hulle lewe in die water. Hulle het groot oë, 2 pare vlerke en 'n lang lyf. Miere is sosiale diertjies. Dit beteken hulle hou baie van mekaar. Hulle woon saam in 'n kolonie. Hulle het geen ore en is baie sterk. 'N mier kan ook goed swem. Kyk die oulike groen bid springkaan. Hulle kan hulle koppe 180 grade draai. Dit beteken hulle kan baie goed sien. En hulle gebruik hulle groot voorpote om hulle prooi te vang. Hulle eet ander insekte. Hierdie is 'n lewensheerspesie of soos ons hom ken in Engels, 'n ladybug. Hulle eet meestal plantluise en kan tot 5000 daarvan eet in hulle lewenstyd. Hulle helder kleure beteken: "Stop, moenie my eet nie." Termiete bly ook in kolonies net soos mure, maar termiete en mure is eintlik vyande. Hulle eet dooie plantmateriaal soos hout en blare. 'N termietkoningin is die insek wat die heel langste kan lewe.
Een mot is een naginsek. Hulle is familie van die skoenlapper, maar het kleiner vetter lyfies en kleiner dower vlerkies. Een mot kan baie goed kamoufleer op een boom of een stomp. Hulle lewensiklus is ook soos die van een skoenlapper, met eier, larwe, papie en mot. Kokkerot. Sprankaan. Miskryer. Een miskryer rol die mis in 'n bolletjie en die wyfies lê die eiers binne in die bolletjie. Die is een fooi wat ons gaan byt. Kopluise moet behandel word met spesiale seep. Hierdie is een bosluis. Net soos die vloei en die muskiet is dit een pes en drink bloed van mens en dier. Die is een muskiet, ons raak nie van muskiete nie. Hierdie is 'n skerpioen, dis 'n gogga wat nie 'n insek is nie. Pas op, hulle is giftig. Een spinnekop is 'n gogga met 8 bene. Daarom is 'n spinnekop nie 'n insek nie, maar dit bly 'n gogga. Verkleer mannetjie. 'N verkleer mannetjie kan sy oë apart van mekaar draai. Die een kan die kant toe kyk en die ander en daai kant toe. En hulle kan verkleer en baie goed kamoufleer. Een srakkie is baie, baie stadig. Een duisendpoot rijdt so 'n gogga trein. As jy van my video's, stuur my 'n bietjie liefde deur te klik op die like, subscribe
en die bel icons. Deel ook my video aan ander. Kyk na van my ander video's hier.